Die spesifieke film het my totaal verras en ek het groot waardering vir Elrig en die Forum Filmspan. Hulle het regtig uitstekend gedoen. Hulle het eintlik reg gekry wat ek nie kon reg kry nie en dit is natuurlik om woorde in prentjies te kon sit. En ek moet sê, as ek so moet kyk na die boek en die film, dan gee ek vir Elrig die prys. Die film is beter as die boek. Wel is 'n verskriklike belangrike boodskap rondom Erfenisdag. En dit wys dat 'n mens oor geslagte heen eintlik hoop sien en hoop skep. En ons as geslag vandag wonder baie keer, maar is daar hoop? Is daar antwoorde vir vandag? En dan is dit goed om Katrein se storie te hoor en deur Katrein te kan sien dat in verskriklik moeilike omstandighede is daar antwoorde, is daar opstaan en dan vind ons vandag hoop in stories van 2, 3, 4 geslagte terug. Dit is wonderlik om dit te kan doen en vertroue te kan hê en te weet ons by Forum Films en almal voor en agter die skerms was alles gegee. Al het ons onder die omstandighede van 'n hittegolf geskiet in daai tyd en jy weet, dit was net ongelooflik om te sien dat almal nog steeds hulle beste gegee het en ek dink ons het 'n verskriklike mooi fliek gemaak. Ek sien net verskriklik uit na projekte wat Afriforum TV en ons by Forum Films en Dapper Media en al hierdie mense, jy weet, gaan maak, jy weet, en ons kan ons industrie weer opbou. Dit sal 'n droom wees wat waar word, want stories is my hart en my lewe en ek sal vir altyd daai droom wil uitlewe. Dis 'n wonderlike ding wat ek voel lankal 'n storie moes wees en toe bel Elrig hulle en hulle sê we've got this, ons het hierdie movie en stel ek belang, toe sê ek soos ja, it's about time, hoekom het ons dit nie al vroeër gedoen nie, so ek dink dit was die uiteindelik factor was vir my baie groot gewees daaraan. Ek dink daar's verskriklik baie hoop, ek dink daar's ook verskriklik baie hartseer en die wêreld nou is in 'n baie hartseer tyd ook en ek dink laat die vermaaklikheidsindustrie vir ons weer hoop bring. Ek bedoel, hier staan ons by 'n teater, ons gaan nou 'n movie kyk, hier's 'n rooi tapijt, ek's op kamera, daar's ligte, hier's wyn, dis weer, daar voel weer die lewe begin herstel en dis wat hierdie film ook bring, is hoop. Dirk Herman, die uitvoerende hoof van Solidariteit, het in 2015 na ons toe gekom met die idee vir 'n fiksieboek. Nou vir Kraal Uitgewers is dit 'n baie vreemde stap eintlik gewees om te neem, omdat ons spesialiseer in die publikasie van nie fiksie, geskiedenis en aktuële publikasies. So vir ons was dit 'n eerste om in die fiksie genre te publiseer. Wat baie opwindend was vir my, want ek self is baie gek oor die geskiedenis en ek voel soof dis wat twee wêrelde by mekaar gekom het met Begrond. Omdat Dirk ook 'n baie sterk aanvoeling en liefde het vir die geskiedenis, so vir my by Kraal was dit 'n uitsonderlike projek om deel van te wees.